Welkom by my YouTube page. Kom kyk gerus hoe verduidelik Jenny Ingram vir ons hoe sy as mamma en ouma geld verdien deur slegs 2 ure se werkdag te verrig en memories vir haar familie en haar kleinkinders moontlik maak. Verder verduidelik Renet Whelan vir ons hoe maak ons doodgewone Suid-Afrikaners hier in Suid-Afrika, hoe maak ons geld aanlyn en verdien in dollars? As jy enige navrae het, kontak my gerus op WhatsApp sodat ek jou vrae kan antwoord. Geniet die webinar. Is jy dalk een van daai mense wat voel dat jy kan nie funksioneer in 'n kantoor nie, dat jy so graag droom daarvan om die vryheid te hê om te kan werk waar jy wil? Want dit is 'n voorreg, absolute voorreg om te kan werk waar jy wil. Of is jy dalk vasgevang in 'n loopbaan waar jy baie hard werk en gefrustreerd is oor jou werksomstandighede? Of beteken vryheid dalk vir jou dat jy graag jou eie salaris wil skryf? Dat jy ervaar dat jy werk baie hard vir 'n salaris wat te min is. En omdat dit te min is, voel jy jy kom jou familie te na, want jy kan nie vir jou familie doen wat jy graag vir hulle wil doen nie, omdat daar net nooit genoeg geld is nie. Jy kan hulle nie vir 'n naweek wegvat nie. Jy kan nie daai verjaarsdaggeskenk vir hulle koop nie. Jy kan net nie daar wees vir hulle nie, omdat daar net nooit genoeg geld is nie. Jy laat hulle in die steek. Kom ons kyk net gou. Hy record. Dis hy. Hy's aan, Jenny. Dankie tog. Ek is so bly Jenny herinner my, want ek gaan in groot moeilikheid wees môre as ek nie gerekord het nie. Daar's 'n klomp mense wat gevra het vir hierdie recording. Dankie julle. So as jy die behoefte het om jou eie salaris te skryf, as dit is wat jy graag wil bereik, en dit was my droom vir baie lank, want ek het gewerk vir 'n capped bedrag, en dit was nooit genoeg vir my nie, en ek het vasgevang gevoel. So as jy daai tipe vryheid het om jou eie salaris te kan skryf, of jy het dalk baie lank klaas 'n salarisverhoging gehad, en jy het nodig om bietjie ekstra in te bring vir jou gesin, want die lewenskoste bly opgaan. Nou hier is die interessante ding. Wat as jou selfoon jou kantoor kan wees en jy volg 'n 2 ure werksdag? Net 'n 2 ure werksdag. Jy het altyd jou selfoon by jou. So jou kantoor is waarvan af jy werk en jy skryf jou eie dollar salaris in net 2 ure elke dag. En is dit moontlik? Julle, hierdie is geweldig interessant. Jy is so op die regte plek vanaand, want dis absoluut moontlik om dit te kan doen. Nou, daar's 3 tipes vryheid waaroor ons met jou gaan gesels vanaand. Die eerste ene is vryheid van lokasie in werk. Wat beteken dat jy van enige plek af nou kan werk, want die oomblik wat jy van jou selfoon of jou laptop af kan werk en jou inkomste daarvan af kan genereer, is jy flexible. Jy kan werk net waar jy wil. Die tweede ene is tyd. Wanneer jy 'n 2 ure werksdag gaan volg met 'n outomatiese stelsel wat vir jou hardloop in die agtergrond, nee, nie met trading of crypto nie, dan maak jy jouself vry om tyd te spandeer saam met gesin of met dit wat jy graag wil spandeer, maar jy is vry om te spandeer met wie jy wil, wanneer jy wil, en jy kan 'n kwaliteit lewe vir jouself so bou. Die derde ding, finansies. Jy gaan die moontlikheid hê om vryheid in finansies te bekom deur jou eie salaris te skryf. Jy gaan besluit wat gaan jou salaris wees en hoe gaan jy hom verhoog. En dis waaroor ons vanaand met jou gaan gesels. Nou, Michelle O'Neil het in Amerika die Legacy Builder program gestig in 2022. Sy het 'n gemeenskap gestig vol mense wat besluit het soos ons dat hulle daai tipe vryheid wil hê om te werk waar hulle wil, vir soveel soos wat hulle wil, in die tyd wat hulle graag dit wil doen. So jy leer 'n eenvoudige stap vir stap proses, 'n 2 ure werksdag. En hoekom kom ons by 'n 2 ure werksdag uit? As gevolg van outomatisering. Want die wêreld is besig om outomaties te gaan. En baie mense verloor hulle werk as gevolg daarvan, omdat die wêreld meer begin staatmaak op outomatisering. Maar hier is die interessante ding. Ons kan daai geleentheid benut. Ons kan dit omdraai in 'n inkomstestroom. Nou het 59.000 mense reg oor die wêreld, 8.000 in Suid-Afrika, het 'n inkomste aanlyn begin genereer vir hulle self van enige plek af. En dit is jou 2 ure werksdag. Die Legacy Builder program wat Michelle O'Neil geskryf het, en sy is 'n mamma met 5 kinders wat gedink het aan die familie en aan die familiesisteem. Hoe belangrik is dit vir ons om daai familiesisteem sterk te hou deur al drie daai faktore in berekening te bring? Genoeg tyd, genoeg finansies en die vryheid om by mekaar te kan wees, inkomste te genereer en ons eie salaris te skryf sodat ons, as daar 'n krisis in die familie is, meer kan hê. En dit kan jy alles doen. Nou, die Legacy Builder program leer vir jou om 'n 2 ure werksdag te volg. Dis presies wat jy hier gaan leer. Daar's net 3 goed wat jy nodig het. Jy het 'n selfoon, Wi-Fi en 'n rekenaar nodig. Daai is die 3 goed wat jy nodig het. Dis al. Dis wat vir jou vryheid gaan skep. Nou, Michelle het in die Legacy Builder program, het sy die Passive Daily Pay Blueprint geskryf. Wat is dit? Dis 'n eenvoudige 2 ure werksdagplan. Dis 'n blueprint plan wat vir jou gaan leer stap vir stap om 5 stappe te volg in 2 ure elke dag, en daai 2 ure kan jy opbreek in sessies van 15 minute hier, 20 minute daar, 30 minute daar. Dit beteken jy kan tyd saam met jou familie spandeer. Dis amazing. En wat ons doen is, ons het geleer, so hier steek ek nou my hand op. Ek is 'n plain Jane van Limpopo provinsie af wat perde stalleer, en baie van ons gewone mense in ons klaskamer. Hier is enkel mammas, hier is boere van plase af, hier is mense van oral oor Suid-Afrika uit wat alle verskillende tipes lewens lei. Gewone mense wat nooit gedroom het dat hulle aanlyn gaan geld maak nie, wat met hierdie stelsel geleer het om net 'n eenvoudige 2 ure werksdag te volg. Meestal vanaf jou selfoon. Meeste van die tyd gaan jy jou selfoon gebruik. Nou, ons het selfs pensionarisse, julle, wat hierdie suksesvol reg kry. Omdat jy jou selfoon gaan gebruik, is jy flexible. So hier is die interessante ding. Wanneer jy vir jou 'n online shop opstel op die internet, en jy kan, ons gaan nou vir jou wys hoe, as jy jou eie online shop het, het jy 'n outomatiese stelsel wat meeste van die werk vir jou gaan doen, en dis wat vir jou vrymaak om net 2 ure 'n dag hier aan te spandeer. Nou, het julle gesien dat online shopping besig is om die toekoms te raak? As jy nou vandag 'n tradisionele besigheid het, dan is jou droom om daai besigheid te outomatiseer. Kom ons vat byvoorbeeld vir Takealot. Jy koop nou enige iets van Takealot af. Ons aanstaande skoonseun het vir ons dogter nou 'n verjaarsdaggeskenk bestel van Takealot af, en dit is hierdie fancy kantoorstoel wat massering en alles doen terwyl sy sit en werk. Amazing. Van Takealot af bestel online en dis afgelewer. Hoe amazing is dit? So jy het 'n online shop wat vir jou werk in die agtergrond en al daai produk aflewer, al daai word outomaties vir jou gedoen. As jy jou eie webwerf opstel met jou eie online shop en jy kan geld maak van daai winkel af, het jy geen uitgawes nie. Want jou winkel, jou online shop gaan al jou hy gaan die hele outomatiese stelsel vir jou hardloop, maar ons stel dit op 'n gratis stelsel wat veroorsaak dat jy geen uitgawes het op 'n maandelikse basis nie. En daai online shop hardloop 24/7, wat beteken dat jy 'n middagslaapie kan vang of saam met die kinders speel. Jou online shop is aangeskakel en jou kliënt kan nog steeds daai transaksie gaan beklink op jou stelsel. En dis wat online shopping vir ons doen. So, wat is die veiligste manier in vandag se tyd? Kyk net hierdie twee ouetjies, julle. Toe ek hierdie prentjie sien, toe dink ek, dis my so koslik. Dis presies, ek wil gou vir julle sê hoe jy voel wanneer jy 'n sale gemaak het, want onthou, jy het 'n notification op jou, al daai geld kom in jou bankrekening en so jy kry 'n notification op jou foon, en dis presies hoe jy lyk en hoe jy voel as jy nou net 'n $300 sale gehad het. Maar die veiligste manier om geld te maak aanlyn nou is om 'n produk te verkoop op jou online shop. So maklik soos dit. En jou stelsel gaan daai produk aflewer aan jou kliënte vir jou. Of jy kan dit self ook doen as jy wil, maar jy gaan die outomatiese stelsel gebruik deur basies net 'n link te stuur aan jou kliënt op 'n WhatsApp, en dis hoe jy die kliënt kan diens en die produk kan aflewer as jy wil. Dis die toekoms. Alles is besig om aanlyn te gaan en al hoe meer besighede doen nou ondersoek om te kyk hoe kan hulle outomatisering gebruik en hoe kan hulle hulle besigheid aanlyn opstel. Nou, jy kan jou eie produk bemark of jy kan iemand anders se produk bemark aanlyn. Daai is absoluut jou keuse. Kom ons kyk gou wat het Vodacom doen hulle tans. Hulle bemark die Apple iPhone wat hulle nie self geskep het nie. Apple het hom geskep, maar Vodacom verkoop hom. En hulle kies om daai produk te verkoop, want dis 'n populêre produk wat baie mense wil hê reg oor die wêreld. So, dis vir hulle maklik om daai produk te verkoop, want hy's alreeds, soos die Engelse sê, in demand. En dis wat die Legacy Builder vir jou gaan gee. Dit gaan vir jou jou eie online shop gee met jou eie reeks produkte wat joune gaan word, want jy gaan herverkoop reg kry op dit, maar dis produkte wat jy nie geskep het nie, wat reg oor die wêreld gesog is en wat mense graag wil hê. En dit is wat jou in staat gaan stel om 'n 2 ure werksdag te volg waarin jy net 5 stappe gaan volg, want daai outomatiese online shop gaan baie van die werk vir jou doen. En soos ek sê, ouer mense kry hierdie reg. Nou hier kom die lekker nuus gou vir jou. Daar's 5 produkte wat jy kan bemark. Maar as jy vandag 'n produk verkoop het op jou online shop, op jou Legacy Builder program, jou stelsel wat werk, en jy het 'n $1400 produk verkoop, het jy vandag R23 000 gemaak. Van enige plek af. In die gemak van jou eie huis as jy wil. Jy kry 100% profijt op jou verkope. So dit beteken jy gaan daai hele R23 000 vir jouself vat. Imagine jy het 'n $900 sale terwyl jy werk, want jy kan hierdie doen vanaf jou 8 tot 5 werk as jy soos ek stalleer perde, ek het 'n ander werk. Hierdie doen ek tussen my ander werk deur, want my 2 ure is opgedeel in 15 minute hier, 10 minute daar. Maar ek kan so tussendeur kan ek gou my foon check en aandag gee aan my aanlyn besigheid. En as ek 'n $900 sale het vandag, is dit R15 000, wil die dollar wissel, so die prys verskil van dag tot dag, maar dis omtrent R15 000 binne in my eie bankrekening met een enkele transaksie. Een enkele transaksie. Hier kom die lekker deel. As jy as 'n tuisbly mamma 'n $600 transaksie het op jou online shop, het jy R10 000 gemaak met een transaksie, en dis wat baie mammas doen terwyl hulle tyd spandeer saam met die kinders. Julle, hierdie laat nog steeds my tone krul van lekker kry en dis my tweede jaar binne in hierdie program. As jy op kantoor is en jy het ekstra inkomste nodig, stel jy vir jou die Legacy Builder program op en daar het jy vanmiddag 'n $300 sale op kantoor en dis 'n gou 'n R5000 profijt wat jy gemaak het. 100% op jou eie stelsel. Jy kan terwyl jy saam met die familie kuier, kan jy geld maak. En dis die vryheid wat ons graag wou gehad het. 'n $100, 'n R1600 se profijt net daar. So jy verdien in USD, in US dollar. Dis heerlik, want onthou, die dollar is altyd sterk. So $1 was hier R17.12. Op die oomblik is hy so R16 iets. Hy verskil elke dag, maar hy's altyd sterk. Wanneer jy in dollar verdien, kom jy baie verder en dis hoekom ons dit reg kry om so heelwat geld in een maand te maak, omdat ons in dollar verdien. Daar's 5 bedrae wat ons verdien, want ons bemark 5 verskillende produkte. 1400, 'n $900 produk, 'n 600, 'n 300 en 'n $100. En daai is hoe ons dit reg kry om dollars op ons selfone te genereer met ons bemarking wanneer ons stelsels vir ons werk. Nou ek weet jy gaan hierdie vraag vra, maar hoe gaan my kliënt my presies betaal? Daar's verskillende betaalmetodes. Eerstens is PayPal. PayPal is 'n internasionale betaalstelsel en jy stel hom gratis op. Jy link hom met jou webwerf en internasionale transaksies kan nou deur PayPal hardloop. Daai kan jy deur PayPal skuif na jou bankrekening toe. Jou kliënte kan jou ook met debietkaart betaal of hulle kan jou met kredietkaart betaal of hulle kan 'n doodgewone EFT ook vir jou doen. In Suid-Afrika hou baie mense daarvan om 'n EFT te doen. Dis lekker, want dit beteken dat daai transaksie reguit in jou bankrekening ingaan. Jy koppel jou bankrekening met jou webwerf. So as jy 'n $900 sale vandag het, is daai $900 in jou eie rekening. Dis die vryheid waarna ons verlang het. Want as gevolg van hierdie stelsel wat vir jou werk 24/7, Kan jy werk van enige plek af, so jy is totaal en al flexible. Jy het tyd, want jy kan tyd saam met jou familie spandeer. Jy hoef nie ekstra ure in te sit om ekstra geld te verdien nie. En jy het finansies nogal in dollar. En daai is die vryheid waarna ons verlang. En dis wat die Legacy Builder program vir jou kan gee. Nou ek gaan so 'n bietjie later gaan ek inlog in die stelsel in en gou vir jou wys hoe lyk jou stelsel. Dis baie interessant. Ons het in ons klaskamer tans in die wêreldwye een 59 000 mense. Oh my word, julle en ons kan met mekaar gesels van oral oor die wêreld. In Suid-Afrika 8000. Ons het 'n Afrikaanse klaskamer met 1300 mense in. So ons gesels met mekaar en ons skryf altyd in die klaskamer wanneer ons geld maak. En Monica Kreer geskryf 'n $100 sale terwyl ons by Garsfontein Hoërskool kyk na die tieners wat skiet. Ek is so dankbaar. Sy het 'n sale gehad terwyl sy tyd saam met haar kinders spandeer. En dis die vryheid waarvan ons nou-nou gepraat het. Teresa Tesner, vandag vier ek my eerste $300 sale. Hierdie is vir my herinnering dat as jy vertrou en nie opgee nie, gebeur dinge op die regte tyd. Nou $300 is amper R5000 met een transaksie vir Teresa. Shanay van Sail, vanoggend op pad werk toe nog 'n $900 sale vir Maart maand. Op pad werk toe. Julle, hoe sal dit vir jou voel? Jy's in jou kar op pad werk toe, daai grys kantoor waarvoor jy net so bang is, en daar kom jou payment deur en jy het so pas R15 000 gemaak op pad na jou ander werk toe. En hierdie is wat jy leer om te doen in die Legacy Builder program. Dis die vryheid waarvan ons praat. Steven van Heerden, nog 'n $600 sale ingekom. So dankbaar en opgewonde vir wat voor lê. Dis die lekkerste gevoel om te weet jy bou aan 'n legacy vir jou kinders. Abba Vader is groot, alle eer aan hom. Steven is daai pappa wat sy hand opgesteek het en gesê het, ek gaan dit makliker maak vir my kinders, want daar's baie goed wat ek vir hulle wil doen en ek gaan ekstra finansies kry om dit te kan doen vir my kinders. En hy werk, hy het 'n redelike vol dag. So hierdie kan hy inwerk tussen die ander werk deur in sy voldag. Judy van Deventer. My eerste $900 sale in my eerste maand. Ek's 'n 71-jarige pensionaris sonder 'n pensioen. Oh my word. Julle, as jy vanaand hierdie kyk en jy het nie 'n pensioen nie of jou ouers het nie 'n pensioen nie, hier is 'n totale oplossing. Ons het baie, baie pensionarisse binne in ons klaskamer wat hierdie suksesvol regkry. En Judy skryf, ek loof en prys die Here vir hierdie ekstra inkomste. Ek kan nou soveel meer mense help. Ek is so gemotiveerd. God is good. Marike Ellis, $1300 in 2 dae. Sy sê, "Say what? 22 000 in 2 dae. En ek volg net stap vir stap video opleiding elke dag. Ek is in beheer van my eie inkomste. Ek is nou my eie baas. Ek werk nie meer 18 ure 'n dag vir R5000 'n maand nie. My gesin is set for life." En dis hoe ons wegbreek en die vryheid kry om ons eie salaris te skryf. En dan sê sy, alle eer aan ons hemelse Vader. Thys Smit, ek en my vrou Maddie het binne die eerste 4 dae R28 000 gemaak. Dankbaar en geseën, twee $900 sales. Julle, dis amazing. En ek wil julle voorstel aan 'n ouma en 'n mamma hier binne in ons klaskamer van Mpumalanga af en haar naam is Jenny Ingram. En haar hartsbegeerte, kyk net hierdie kinders, kyk al hierdie pragtige kinders en die see daar in die agtergrond, en haar hartsbegeerte is familie. Soos die meeste van ons is om net daai memories te maak saam met ons families. En ek gaan gou kyk of sy hier is. Jenny, is jy daar, Jenny? Hallo Renet, kan jy my hoor? Ek kan jou duidelik hoor. Hallo Jenny, hoe gaan dit daar by jou? Goed, dankie. My Wi-Fi het nou-nou weer gedip. Ek het julle heeltemal verloor en ek kry nou weer nie my kamera aan nie. Ek het hom vroeër aangehad, maar ek kry hom nie nou weer aan nie. Ag, oh, geen probleem, Jenny. Geen probleem. Ons kan darm vir jou hoor. En julle kan darm my sien daar op die foto saam met my kleinkinders. Ja, en jy's absolutely beautiful, hoor jy? Ag, dankie, ek waardeer. Jenny, vertel vir ons jou storie. Jesus, Renet, ek het lang stories. Jy weet, ek is al bietjie lank in die tand, nê? En Dit is vir my altyd, ek het so baie testimonies al oor die jare, maar my naam is Jenny en ek is getroud. Dis nie my eerste huwelik nie. My man Barry het twee kinders van sy eksvrou en ek het twee kinders van my eksman en my dogter wat môre 31 word, het hierdie twee pragtige klein kindertjies daar wat julle sien in die foto. Daar's my kamera aan. My Wi-Fi. Ja. En ek my hele lewe lank wou ek eintlik, kyk, ek het begin hare sny toe ek 11 jaar oud was. It's a gift that the Lord gave me. It runs in the family. My ouma was 'n haarkapper, my oupa Grootjie was 'n haarkapper. So dit was vir my van laerskool af. Ek het nie 'n pop gehad met hare nie. Hulle moes almal deurloop. Ek het my familie, vriende, almal se hare gesny al op laerskool. En so that was my passion. Maar al wat ek ooit wou gehad het, was om 'n mamma te wees en 'n vrou te wees. En ja, ek het eers op 30 my kinders, my dogter, ek het haar ook gehad op 29 en my seun op 30. So ek was al 'n ouerige mamma. Maar toe het ek al klaar 10 jaar gewerk en ek kon nie, as jy by kliënte werk, as jy 'n haarsalon het, moet jy daar, Nikki was 2 weke oud, toe moes ek terug gaan salon toe. Want die overheads moet betaal word, salarisse moet betaal word, jy moet voorraad aankoop. Ek kan nie bekostig om van die werk af te wees nie. En so het ek maar vir 38 jaar deurgegaan en die guilt het net erger geraak, want jy het nooit kwaliteit tyd saam met jou eie gesin nie, want jou kliënte kom eerste. Dis jou brood en botter. En vir baie lank in my huwelik met my kinders se pappa, hy het maar gesukkel. Hy het verskriklik gedrink en hy kon nie 'n werk hou nie en ek was eintlik die broodwinner. So daar was nooit ekstra om te spaar towards retirement en, verstaan jy, daar was nie spaargeld nie. Ons het nooit op vakansie kon gaan nie, want daar was nie geld nie. En toe in COVID, maar ek het jare terug al ekseem op my hande begin ontwikkel. Dis erg dat my hande bloei. Laat die velspesialis my gesê, "Jenny, jy moet maar vir jou ander werk soek." En dit was omtrent 18 jaar terug al en ek was nie reg om dit te doen nie, want wat anders doen ek? Ek is net 'n haarkapper. Ek het nie ander skills nie. En so kom COVID toe en net voor COVID is Barry getrench, my man, na 25 jaar in sales. En hy het gelukkig 'n Britse paspoort. Maar in die Julie maand van 2020, toe moes ek en my twee partners, 'n vader het in elk geval vir my 'n droom gegee, want ek het baie gevas en gebid oor daai tyd en Vader het vir my gewys hierdie is die eind van die prent. Hierdie salon word toegemaak. Toe het ons elkeen, ons was drie partners. Ons het elkeen maar by die huis begin hare doen daarna, maar ons moes nog steeds voluit ons huurkontrak betaal. Die man by wie ons gehuur het, is 'n besigheidsman. He didn't want to give us 1 cent discount. So dit was vir ons erg, want ons het nie inkomste gehad nie, maar ek het nog steeds al hierdie uitgawes gehad. En op daai stadium, Lian, my kleinseun, is in Desember 2019 gebore. So hy was nog 'n babietjie. My dogter het gesit sonder werk, my skoonseun het gesit sonder werk, my man het gesit sonder werk en almal moet eet. So ek het skelm in my kar geklim in daai tyd in COVID, dan ry ek na 'n kliënt se huis toe. Dan doen ek sommer 14 mense se hare op een dag in een lokaal, laat ek net kan kos op die tafel sit. Want Barry kon toe nou eers aan die einde van 2020 Engeland toe gaan. En toe het ek begin spaar laat ek 'n spouse visa kan kry om ook Engeland toe te gaan, want dit was nou ons 5 jaar plan om bietjie geldjies bymekaar te kry. Maar ek het nog nooit in my lewe so baie gehuil en gebid nie. Ek het nie slaap in Engeland nie. Jy kyk na ou mense met demensie. Jy werk 16 ure 'n dag. Hulle roep jou in die nag. Hulle weet nie wie jy is nie. Jy's alles. You are chief cook and bottle washer. Ek het 6 maaltye 'n dag gekook. Want die ene eet nie dit nie en daai ene eet nie dat nie en dan sit nou nog tussenin en jy doen die huiswerk, jy doen die strykwerk, jy doen die wasgoed, jy maak skoon, jy was toilette, jy en die tannie, want ek en my man het saam as 'n koppel na 'n ou oom en tannie gekyk. En die tannie was naderhand bedlêend. So ek moes haar was in die bed en sy doeke gedra en dit is harde werk en ek het net gehuil. Dan sê ek, "Vader, ek het my hele lewe opgeoffer nou. My kleinkinders word in Nelspruit groot sonder my en dit vir 'n minimum wage." Ja, as jy die pond oorswaai na rand toe, is dit not bad, but you can't survive like that en jy kan ook nie 365 dae 'n jaar werk nie. Ons het 9 maande deurgedruk. Ons was byna dood toe ons terugkom. En daai Desember toe ons hier aanland, toe sê my dogter vir my, sy sê, "Mami, het jy gesien hoe maak mense op TikTok geld?" Ek sê, "Niks, jy weet mos ek is nie op TikTok nie. Wys my." En sy sê, "Kyk hierso, dis vrouens jou ouderdom. Jy moet bietjie kyk na hierdie." Ek sê, "Man, waar sal ek dit nou doen?" Verstaan jy? Maar toe is nou die saadjie geplant. En so is ek en Barry weer terug vir 'n paar maande en na 'n ander koppel toe, want daai tannie van my, daai eerste tannie, sy's toe oorlede. Ek het by haar gebly tot haar dood, tot die lijkswa haar kom haal het. En dit het my hart gebreek ook. You don't dis nie lekker nie. In elk geval, en die tweede koppel na wie toe ons toe nou moes gaan, dit was die grootste nagmerrie. Hulle seun van 54 het by hulle gebly en hy het niks gedoen nie. Hy het net vuil gemaak. Hy staan in die nag op en maak hy vir hom kos, dan los hy die hele kombuis vuil en ek moet net agter almal kyk en dit was 'n groot huis. En ek besef toe net, ek sê vir Barry, "We need to leave, we need to go home." En hy kan nie, want hy betaal nog steeds onderhoud vir sy kinders. Toe besef sê ek, "Maar ek het mos 'n paar pond gemaak. Ek gaan huis toe gaan en ek gaan met digital marketing begin." En ek het die Legacy Builder gekoop, iemand wat ek gesien het op Facebook, iemand wat ek geken het, wat nou nie meer in Nelspruit bly nie, maar sy het toe nou 'n paar weke in my journey in het sy toe nou van die wa afgeval en so het ek gehang. En te skaam om te vra, te skaam om in die community te sê of ietsie te vra, want ek is bang mense dink ek is dom, want ek weet niks van digital marketing nie. En toe het ek begin uitreik en by jou beland, Renet, hier in die A-span deur Latasha en uitgereik na Marike en 'n klomp mense en ek het nou al soveel awesome mense in hierdie community ontmoet en dit is vir my, ek is die Vader elke dag so dankbaar. Daar het gekom omdat ek ook in die community, Anina is die een wat met gekom het met hierdie van onvergewensgesindheid. En ek het besef ek moet beginne meer tyd saam met die Vader spandeer, want ek het nou die tyd. Ek werk net 2 ure 'n dag. Ek het nooit daai tyd gehad nie, want ek het net gewerk. Dis al wat ek geken het. Dis werk, werk, werk. Daar was nooit tyd vir my en Vader en vir groei in jou geestes in your spiritual life. So hierdie program is vir my meer as net an answer to prayer. This is a complete life changer. En hierdie verander nie net jou finansies nie. Dit verander jou mindset, dit verander jou hart, dit verander jou geestelike lewe, jou verhouding met Vader. Hierdie is regtig en vir my om die mense te help wat nou al by my gekoop het. Ek wou nog altyd net mense hê mense moet happy wees en mooi lyk en goed voel en smile. Dit was my altyd die lekkerste as ek 'n kliënt se hare doen en sy's happy en daai smile is vir my, it's just, en nou kry ek smiles, maar daar's trane ook, want dis trane van dankbaarheid. Dis net awesome. Ja. Ag, Jenny, wat 'n mooi storie. Jenny, vir daai persoon wat nou vanaand na jou geluister het en wat nou is waar jy was. Daar waar jy was, huil in die nag, want jy's so benoud oor finansies. Net so ter afsluiting, gee 'n bietjie vir daai persoon net 'n, wat sou jy vir daai persoon vanaand sê? Ek sal vir daai persoon sê, ek weet presies hoe jy voel. Completely burnt out, completely exhausted. Jy voel stikkend. Jy voel jy wil tou ingooi, want dit is presies waar ek was. Maar ek wil vir jou sê, die Here is nog steeds in beheer. En as hy vir jou 'n geleentheid soos hierdie gee, dan gryp jy dit met al twee hande aan. Want hierdie is die eenvoudigste tot 'n tech dummy soos ek wat net met 'n skêr en kwaste kon operate, kan hierdie reg kry. En daar is so ek wil sê ook, Renet, die community support is next level. Next level. En ek sê dit met eerlikheid. As dit nie vir die community was en die support van die mense wat uitkyk na mekaar nie, het ek lankal tou ingegooi met digital marketing. But this is a complete game changer. So I want to say to you, if you are praying for a way out, then, my friend, this is your way out. The Lord wants to use this program to bring you closer to Him and to set your family financially free and that you will have more time. Want dit was my groot ding, om meer tyd te hê. En dit is presies wat hierdie program doen. Meer tyd vir die Vader, meer tyd vir my gesin, meer tyd vir my kleinkinders. Dit is net amazing. En die dollars is natuurlik 'n groot bonus. Ag Jenny, ek is so bly. Ek is so bly jy kan terug in Suid-Afrika by jou kinders wees, want dis waar jy moet wees. Ja, dis vir my, dis regtig, ek is Vader elke dag dankbaar vir die Legacy Builder program. Oh, dankie, Jenny. Dankie vir jou fantastiese storie. Dis 'n plesier. Dankie, Renet. Ek is baie geëerd. Dit was 'n groot voorreg en ek sit hier, nee, ek was baie nervous, maar dit het heel goed gegaan. Baie dankie. Dit was awesome. Dankie, Jenny, jy het so mooi gepraat. Dankie. Oh, plesier, dankie. Ek love it. Ek love it. Ek love it. Kyk net hoe mooi is hierdie familie. Julle, en vir die van julle wat nou na Jenny geluister het, jy weet wat in jou familie gebeur en jy weet presies vanaand wat het jou familie nodig, en dis presies soos Jenny sê, haar hartsbegeerte was om huis toe te kom om by haar familie te wees. Jy weet wat jy moet doen om jou familie op 'n beter plek te kry en wat julle nodig het. Nou, hoe het jy gehoor van hierdie gratis klas vanaand? Hoe is dit dat jy hier beland het? Want dis die interessante ding. Dit was gewees TikTok, Instagram, Facebook of dalk YouTube. Dis hoe jy hier uitgekom het. En dis die krag van digitale bemarking. Dis die krag van die aanlyn wêreld wat besig is om oor te neem. Sosiale media het 'n totale verspreidingsmasjien geword, nê? Nee? En dis hoekom ons dit kan regkry om 'n 2 ure werksdag te volg waarin ons 5 stappe gaan volg. En jy volg letterlik 5 eenvoudige stappe. Die eerste ene is jy kyk 'n 10 minute opleiding in ons klaskamer elke oggend of in die aand, net wanneer jy tyd kry. Die tweede stap wat jy volg, is jy skep bemarkingsinhoud. Die derde stap wat jy volg, is jy gaan op TikTok, Facebook, Instagram, YouTube, net waar jy wil, gaan jy gaan engage op platforms om jou bemarking te doen. Die vierde stap, jy gaan jou navraag antwoord op WhatsApp of e-mails, en dan die vyfde stap, jy gaan kies watter tipe interaksie jy met jou kliënte wil hê. Dis die vyf stappe wat jy volg elke dag. Julle, nou maak jy $900 met een transaksie. Dis R15 000 met een transaksie vir sulke vyf stappe wat jy gevolg het tussen jou kuier saam met die familie deur of tussen jou ander werk deur. En almal van ons kry dit reg. Jy leer om jou eie bemarkingsstrategie te vorm vir jou eie unieke persoonlikheid en styl. Party mense is introverte. So van 'n introvert oogpunt af, jy hoef nie kliënte te soek nie. En as jy 'n introvert is, gaan jy vir jou bemarkingsstrategie skep wat vir jou gaan pas. As jy 'n ekstrovert is, gaan jy weer kyk na ander opsies, maar jy leer om jou bemarking so te doen dat dit by jou pas. Nou, wat het jy nodig? Jy het 'n produk nodig, 'n kwaliteitproduk wat kredietwaardigheid het. Jy het 'n webwerf en 'n aanlyn winkel nodig. Jy het 'n outomatiese stelsel nodig met jou payment gateways, wat jou product delivery doen, jou databases, jou e-mails vir jou doen. Dis wat jy basies nodig het in jou aanlyn winkel wat jy vir jouself wil opstel. Jy het geen ondervinding nodig nie. Hier kom die goeie nuus. Geen ondervinding nie. Maak nie saak van waar af jy kom nie, jy gaan presies leer om hierdie te doen. So net om gou weer te kyk, wat sluit die Legacy Builder program in? Eerstens, dit wat jy nodig het, jou website, dan jou outomatiese stelsel, en ek gaan nou-nou vir jou wys hoe hy lyk, dan jou e-learning program wat jy gaan volg, met jou blueprint ingesluit wat 'n basiese besigheidsplan is wat Michelle vir jou geskryf het, en dis jou 2 ure werksdag waar jy gaan leer om daai 2 ure werksdag te volg, en dan kry jy 'n lewenslange ondersteuningsprogram. Jy registreer net een keer en jy word een keer lid van hierdie gemeenskap wat Jenny van gepraat het reg oor die wêreld. En jy's lewenslank 'n lid. So jy het altyd ondersteuning. Ek hou baie van hierdie konsep. Michelle het dit nou die dag vir ons verduidelik. You are in business for yourself but not by yourself. Jy's altyd deel van 'n digitale familie wat jou gaan ondersteun en jou gaan help. En dis wat jou Legacy Builder program vir jou vorm. Dis wat ingesluit is in hierdie stelsel wat vir jou gaan help om dollars te verdien elke dag as jy wil. Nou ek weet jy gaan hierdie vraag vra, maar net is hierdie 'n piramideskema? Wat is 'n piramideskema? Dit is 'n maatskappy wat jy verteenwoordig waar jy mense werf met verskillende vlakke of bene waar daar kommissie uitbetaal word. Dis 'n kommissiestruktuur. En hierdie is nie 'n maatskappy wat jou gaan uitbetaal nie en dis ook nie 'n kommissiestruktuur nie. Jy gaan jou eie online shop opstel. Jy word basies soos 'n winkeleienaar. Jou eie winkel. So dis nie 'n piramideskema nie. En raai wat? Niemand gaan jou betaal nie. Niemand gaan vir jou kommissie uitbetaal nie. Jy gaan geld maak in jou eie bankrekening en jy gaan jouself betaal, want jy wil in beheer wees van jou finansies. En dis wat jy hier gaan doen. Jy gaan in totale beheer wees van die geld wat vloei deur jou stelsel. Jy gaan jouself betaal aanlyn wanneer jy inkomste genereer. Nou jy koop 'n stelsel en 'n vaardigheidsstel en die vermoë om soveel inkomste strome te bou net soos wat jy wil. Die Legacy Builders program is 'n lewende interaktiewe program met regstreekse afrigting, kennerbegeleiding, 'n floreerende gemeenskap wat jou ondersteun terwyl jy stap vir stap 'n winsgewende geautomatiseerde aanlyn besigheid bou. En jy het twee komponente in hierdie besigheid. Die een komponent is 'n lewende interaktiewe program en die ander komponent is jou aanlyn besigheid. Dis jou webwerf wat hardloop. Kyk gou wat sê hierdie website cover. "Discover how to earn 100% profit from a done for you digital business." En dis presies wat hierdie is. Dis 'n klaar opgestelde aanlyn besigheid. Alles is klaar vir jou gedoen. Soos Lenay altyd sê, die slim mense het als klaar vir jou opgestel. Nou ek wil gou vir jou wys, wanneer jy inskakel by die Legacy Builder program, log jy net eenvoudig in. Onthou, alles het aanlyn gegaan. En hier is jou product dashboard met al jou produkte op wat jy gaan bemark aan die einde van die dag. En Michelle het dit so opgestel dat dit prakties en eenvoudig is. Hierdie is perfek vir beginners. En net soos Jenny daar gesê het, is ek ook daai ouer persoon wat baie onseker gevoel het van myself, bang was dat ek nie dalk hierdie gaan regkry nie, maar omdat dit so maklik en eenvoudig is, weet jy presies hoe om jou voete te vind wanneer jy begin. Nou hier is my product dashboard met my produkte op wat ek bemark en ek gaan gou-gou klik op die Legacy Builder program. Dis die $900 een. Nou ek het exclusive bonuses hier gekry. Dis 'n hele module vol bonusse. Daar kan ek my licensed reseller, my lisensie kry en ek gaan gou ingaan op die Legacy Builder program en al wat jy doen, is jy klik op view product en daar maak jou produk vir jou oop. Nou, wanneer jy inskakel by die Legacy Builder program, dan begin jy eers met jou opleiding met Michelle wat die program geskep het. En kyk net hoe mooi skoon en oop is hierdie bladsy. Jy begin heel bo by Start Here. As jy klik op Start Here, dis nou wanneer jy op jou eerste dag is, wanneer jy begin, dan gee Michelle eers gou vir jou 'n welkom. En hier is 6 lesse vir beginners waar jy gaan leer hoe om te begin. Wat kan jy verwag? Wat is passiewe inkomste? Wat is die 2 ure werksdag wat ons volg? En jy volg hierdie hele, amper soos Robbie Wessels se leeuloop, stap vir stap. Dis hoe jy jou opleiding doen. Nou, alles wat jy nodig het, soos ek sê, is klaar hier ingesluit. Van hier af, daar is hoe om te begin. Daar is how to launch, hoe lanseer jy jou nuwe online shop, jou aanlyn besigheid, website setup, start creating your empire, dis jou eie besigheid, marketing and social media, your passive daily pay blueprint, daai besigheidsplan, how to find your attract your ideal customer. Jy gaan nooit kliënte soek nie. Jy gaan hulle aantrek na jou toe. Dis hoe kliënte na jou toe gaan kom. So jy hoef nie bekommerd te wees nie. Maar alles is net hier vir jou. Jy doen hierdie, dis e-learning lesse wat jy in jou eie tyd doen. So jy kan hierdie doen 3 uur in die oggend as jy wil. Jy kan dit op 'n Saterdagmiddag of 'n Sondag doen. Baie mense werk van 8 tot 5, so hulle doen gou in die aande. Maar jy leer stap vir stap om jou eie besigheid op te stel en aan die gang te kry. As jy sukkel met website setup, het jou mentor wat jou uitgenooi het hiernatoe vanaand, gaan iemand hê om jou te kan help met dit. So daar's 'n hele span vol mense wat gereed gaan staan om jou te help. Maar ek wil die mooi deel gou vir jou wys wat Jenny van gepraat het. As jy bo kyk na jou program en jy gaan klik op Access Community. As jy daar klik, dan maak 'n nuwe wêreld vir jou oop. En hier is die 59 000 mense binne in die klaskamer wat ons van gepraat het reg oor die wêreld. Nou daar's op die oomblik 59 300. En hierdie is jou dashboard met al jou aankondigings. En jy kan met enige iemand reg oor die wêreld hier kom gesels as jy wil. Jy neem deel en daar is konstant nuwe opleiding wat gebeur. Want tegnologie verander so vinnig, jy wil altyd op datum bly. Dis baie baie interessant. Nou, my gunsteling deel is jy kom klik op wins. Wanneer ons geld maak, kom skryf ons altyd hier binne in die klaskamer. En daar's Jane van Wyk. Sy is van Phalaborwa hier in Limpopo af en sy is ook in ons Afrikaanse klaskamer en sy sê 'n $100 gemaak vandag while I was just busy around the house. Daar's Bridget, made $245 before 6:30. En so skryf ons in die klaskamer die wêreldwye ene. Maar ons het ook 'n Afrikaanse een geskep in Suid-Afrika en as jy bo gaan klik op daai twee pyltjies daarbo, dan skuif jy net eenvoudig na die Afrikaanse klaskamer toe. En hier is ons Afrikaanse boeremense wat ook nou saam digitaal groei en in ons klaskamer kan jy elke dag kom kuier as jy wil. En hier is ons win section, dis waar ek al daai ander getuienisse nou-nou vir jou gekry het. En hier is Jane weer 'n keer en sy skryf 'n $100 vandag terwyl ek besig was in die huis. Alana, $900 terwyl ek my workshop hou vandag. Nika Du Plessis, $1500 oor die naweek. Weet julle hoe baie geld is dit? So jy het altyd hierdie ondersteuning terwyl jy jou besigheid bou. En hierdie is jou Kajabi waar jy inskakel en waar jy konstant leer. So jy volg 'n program en 'n stelsel wat werk. Jy het nie nodig om 'n nuwe besigheidsplan eers vir jouself uit te werk nie. En dit is jou Legacy Builder stelsel. Nou, wat kan jy alles doen met hierdie program, met hierdie online shop wat vir jou gaan hardloop 24/7? Wel, daar's baie opsies. Jy gaan meer as een inkomste stroom vir jouself kan skep. Jy kan hierdie program verkoop en dis waar ons ons 100% wins vandaan kry. Jy kan digitale dienste verskaf as jy wil en jy gaan leer om dit te doen. Jy kan bemarking doen vir ander besighede en vir jou 'n ekstra inkomste stroom so skep. Jy kan social media monetization doen en daar ook 'n inkomste stroom vir jouself skep. Jy kan jou eie produkte ontwerp. Jy gaan dit leer in die groot Legacy Builder program. Watse produkte kan jy vir jouself skep? Daar is 'n reuse wêreld daar buitekant julle. Jy kan e-boek skryf. Jy kan 'n resepteboek design met al jou ouma se resepte in as jy wil. Jy kan 'n e-learning course gaan create. Jy kan kalenders maak vir mense. Jy kan websites design vir mense. Daar's so baie produkte wat jy kan skep waar jy ekstra inkomste kan genereer. Dan kan jy ook affiliate marketing doen wat jy nog ander produkte bemark waarop jy ook geld verdien. So daar's so baie inkomste strome wat jy vir jouself kan skep en jy gaan leer om geld te maak in die digitale wêreld. Nou julle, hoe kry jy jou program? Jy koop hom een keer. Jy koop jou stelsel basies een keer en jy kry herverkoopregte op hom en jy kan hierdie stelsel verkoop oor en oor, dan het jy onbeperkte voorraad. En dis wat die aanlyn wêreld, die digitale wêreld nou so populêr maak. Dis hoekom hierdie wêreld ontplof. As jy byvoorbeeld vandag 'n e-boek skryf, skryf jy daai een keer. Maar jy kan hom 2000 keer oor en oor gaan verkoop as jy wil en elke keer daai profijt vat. Jy het onbeperkte voorraad en dit is hoe die Legacy Builder program ook werk. Nou ons het hier in die klaskamer het ons 'n baie oulike mamma en haar naam is Karina Johnson. Karina het die $900 stelsel vir haarself gekoop 7 maande gelede. Daai stelsel het haar $980 gekos net een keer. Dis omtrent so R15 800. Sy het oor 'n half miljoen in inkomste alreeds gegenereer binne 7 maande in profijt. Is dit nie amazing nie? In 7 maande se tyd. Jy kry 'n 100% profijt op jou stelsel, nie 30% of 40% soos wat dit gewoonlik is wanneer jy iemand anders se produkte bemark nie. Jy vat daai hele 100% vir jouself. Hoe stel jy jou stelsel op? Hoe begin jy jou besigheid? Wel, eerstens het jy nie 'n maandelikse fooi vir hierdie stelsel nie, want jy gaan hom op System.io opstel wat gratis gaan hardloop. Jy gaan hierdie program elke maand gratis gebruik. Jy het net een keer opstelkostes. Jy koop jou program die eerste keer, dis jou bemarker se 100% profijt. Jy registreer met $39 of in die groot program is dit $69 een keer. Michelle se registrasie en admin fooi, dis wat na Michelle toe gaan. So jy vat daai hele persent, daai hele 100% vir jouself, die 39 of die $69 gedeelte gaan na Michelle toe. Dan koop jy jou domein, dis jou w.adres op die internet om jou webwerf te host. Daai werk uit tussen 15 en $38, dis goedkoop. En daai is die drie stappe wat jy volg om jou besigheid op te stel. En raai wat gebeur? Met jou eerste sale maak jy jou geld terug. Soos Karina Johnson wat met haar eerste sale haar geld teruggemaak het en alreeds 'n half miljoen gegenereer het met hierdie $900 program. Nou daar's vyf programme, julle. Die kleintjie, die $100, die $300 Passive Daily Pay Blueprint, die $600 Digital Mastery, die $900 Legacy Builder en dan die groot nuwe vlaggenskap, die Legacy Builder Bundle Pack wat $1400 kos. Al daai stelsels, jy koop hulle een keer en jy herverkoop hulle soveel keer soos wat jy wil, want dis wat jy doen met 'n digitale produk. Jy het onbeperkte voorraad. En jy kan wel met 'n klein stelsel begin en later upgrade na 'n groter stelsel toe deur net die verskil oor te betaal. Absolutely possible. Nou, hoor gou hoe interessant is hierdie. As jy die groot stelsel wat R23 000 of $1400 kos vir jouself koop, gaan jy hom een keer koop. Maar nadat jy hom 4 keer verkoop het, het jy $5600 al klaar gemaak en dis 62 R92 000. Want jy vat daai 100% profijt vir jouself. Onthou, jy kry herverkoopregte, wat beteken dat jy hierdie produk kan verkoop soveel keer soos wat jy wil op jou stelsel wat vir jou hardloop 24/7 in die agtergrond. As jy die $900 program bemark, jy koop hom een keer vir jouself, net een keer. En dis met hierdie selfde program wat Karina Johnson haar eerste half miljoen rand gegenereer het. Vier $900 programme, as jy dit herverkoop het, gee vir jou $3600 se profijt. Jy het klaar R60 000 gemaak. En as jy hierdie doen elke maand, het jy 'n inkomste van R60 000 'n maand wat vir jou inkom. Nou julle, die eerste keer toe ek dit hoor, toe dink ek, wat is die catch? Daar moet 'n catch wees. Dit klink net te goed om waar te wees vir 'n doodgewone perdesaleerder soos ek wat nog nooit eers gedroom het dat ek van die huis af daai klas geld kan maak nie. Maar dis baie eenvoudig. Jy verkoop 4 van daai stelsels. En onthou, die wêreld is jou mark daar buitekant. As jy 4 stelsels verkoop het, het jy klaar jou R60 000 gemaak en dis hoe baie tuisbly mammas R60 000 verdien terwyl hulle tyd spandeer saam met hulle kinders. Dan kom die volgende stelsel, dis die $600 enetjie. Nou as jy 4 $600 produkte verkoop het vir die maand, het jy $2400 verdien. Dis R40 000. Jy het hom net een keer gekoop. Net een keer. So, is dit die moeite werd? Absolutely. Want jy het geen risiko nie. Hoekom het jy nie risiko nie? Jy het nie 'n maandelikse uitgawe vir dit nie. Dan kyk ons gou-gou na die $300 stelsel. As jy hom een keer gekoop het en jy het hom opgestel en jy het 4 van hom verkoop en dit gaan jou doelwit wees elke maand, het jy 'n R20 000 'n maand se inkomste bo op jou huidige salaris as jy dit gaan doen tussen jou ander werk deur. Dis mind-blowing. Dan het jy die kleintjie, die $100. Hy is ideaal vir beginners. Nou hier's nog die goeie nuus. Die stelsel wat jy koop, alles onder hom is ingesluit gratis. So as jy byvoorbeeld, kom ons gaan 'n bietjie terug. As jy die groot $1400 stelsel vir jouself koop, kry jy al die programme ingesluit. En jy kan al die programme dan herverkoop. Met die $900 kry jy die 600 en die 300 en die 100 ingesluit. Met die 600 kry jy die ander twee ingesluit, die 300 kry jy die 100 by en die kleintjie is vir beginners. Elke een van hierdie stelsels gee vir jou 'n sekere hoeveelheid opleiding en die beginner, die $100 Launchpad, is net genoeg om jou te leer hoe om 'n nuwe besigheid te lanseer. Maar dis genoeg as jy 4 of 6 kliënte het wat elkeen $100 by jou koop op jou stelsel, het jy $600 profijt gemaak. Julle, dis R10 000. Dis 'n ekstra R10 000 'n maand. En toe ek begin het, het ek vir myself gesê, as ek net R10 000 'n maand kan maak, sal ek so happy wees. Nou hierdie kleintjie, dis die heel kleinste enetjie, hy gaan dit vir jou kan doen. En dan kan jy altyd klein begin en upgrade en later opskuif na 'n groter stelsel toe. Maar weet julle wat is 'n baie goeie idee? Begin met die kleintjie en gebruik jou profijt om later te upgrade na 'n groter stelsel toe. Nou baie mense, wat is die gunsteling van hulle almal? Definitief die $900 program, omdat dit die een is wat vir jou ook leer hoe om jou eie produkte te skep. Nou as jy 7 $900 verkoop het vir die maand, het jy 6300 profijt gemaak vir die maand. Julle, dis hoe baie bemarkers dit reg kry om R100 000 'n maand te maak en dis waar ek tans is. Ek verdien elke maand 100 000 plus omdat ek in my tweede maand van my online journey is. Ag, in my tweede jaar. Ekskuus, daar sê ek my tweede maand, in my tweede jaar is van my online, van my digitale reis. Ek kry dit elke maand reg om daai inkomste te genereer. Oor 12 maande het jy R1,2 miljoen in inkomste gegenereer. Want dis wat ons doen. Onthou, die wêreld is jou mark. Selfs al praat jy in Afrikaans, jy bemark, daar's 20 miljoen Afrikaans sprekende mense reg oor die wêreld. So wanneer jy bemarking doen, ek het al programme verkoop in Australië, Nieu-Seeland, Amerika aan Afrikaanse mense. Want jy trek hulle na jou toe deur op jou platforms op te daag elke dag in daai 5 stappe wat jy volg. En baie mense, so daar's 28 mense in Suid-Afrika wat almal al oor R1 miljoen gegenereer het. En baie ouens van buitekant af sê, "Julle praat nonsens, dit kan nie wees nie." Dis nie 'n vinnige rykword skema nie, maar wanneer jy hierdie besigheid bou, is dit wat jy ook gaan regkry. Absoluut. Want as 28 van ons dit gedoen het, gaan jy dit ook kan regkry. So, is dit die moeite werd? Julle, ek vertel hierdie storie oor en oor, maar ek het nou die dag, ek stalleer perde, so hier's altyd 'n veearts en ek ken drie veeartse, almal by een praktyk wat ons altyd bystaan, en een van hulle is nou die dag langs my en sy sê vir my, "Will you tell me exactly how much money you made this month with your digital marketing, because it blows my mind what you actually do?" En ek sê vir haar, "Sarah, I make over R100 000 every month." En sy sê vir my, "You must be joking, that's more than my paycheck. And I'm a vet and I work 12 hours a day some days when I'm on call outs and I work Saturdays and Sundays." And ek sê vir Sarah, "That's what the digital world is doing for us. It's an online shop running 24/7 in the background." Ek kan tyd spandeer saam met my familie en ek kan daai klas geld maak wat geleerde ouens wat baie hard werk ook moet nog van droom, verstaan? En dis wat so kosbaar is van hierdie besigheid, julle, en ek is humble hieroor, want ek was nie slim nie, ek het niks geweet toe ek begin het nie. Ek is eintlik, word ek regtig nog steeds baie keer geklassifiseer as 'n tech dummy, maar ek kry dit nou reg om die basiese te doen wat my stelsel het vir my geleer. Maar dit is die inkomste geleentheid vir jou. Nou, ons het 'n ervaring binne in ons wêreld. Marie Lou het 'n Engelse webinar gehou gisteraand en sy het dit so mooi verduidelik. Toe het ek haar verduideliking by haar net gou gisteraand gekopie. Ons het 'n ervaring geskep binne in ons klaskamer en dis 'n kort kursus. As jy vanaand voel, "Okay, wow, dis te veel vir my," dan wil ons jou uitnooi om die kort kursus saam met ons te kom doen. Kom breek daai siklus van tekort in jou lewe. Kom bou vir jou 'n ekstra inkomste aanlyn. En hierdie is 'n kort kursus met 26 lesse in wat basies vir jou gaan leer: Wat is passiewe inkomste? Wat is digitale produkte? En raai wat? Hierdie kort kursus gaan jou net $10 kos. Net $10. R160. En jy kan elke maand inskakel by hom of jy kan hom net vir 'n maand doen. Jy kan absoluut kies. Maar jy gaan leer wat is passiewe inkomste, wat is digitale produkte, wat is digitale bemarking, wat is verkoopregte, wat is die Legacy Builder program, hoe werk dit, hoe kan ek inkomste genereer, wat se inkomstestrome kan ek skep, hoe werk hierdie 2 ure werksdag, wat is sosiale media, hoe gaan ek dit gebruik, en jy gaan ook leer wat dit is om jou eie produkte te skep en die opsies wat daar moontlik is vir jou. En hierdie is $10. Nou met hierdie enetjie kan jy ook profijt genereer. Elke keer as jy iemand van buitekant af invite om hierdie saam met jou te kom ervaar in ons klaskamer, kry jy $5 kommissie. So as jy 20 mense ge-invite het, maak jy R1600 profijt, $100. As jy 50 mense ge-invite het, het jy R4000 profijt en dis elke maand wat hulle in die klaskamer bly, want dis $250. 5 mense is R8000 profijt. 200 mense is R16 000 profijt en 500 mense is R40 000 se profijt en dis baie van ons se langtermyn doelwit binne in ons klaskamer. So jy kan hierdie ook gebruik om vir jou 'n ekstra inkomstestroom te kom genereer. En dis maklik en dis eenvoudig. Jy kom kuier net saam met ons in ons klaskamer en jy kom leer hoe hierdie werk. Hoeveel kos dit jou? $10, R160. En hierdie is jou amptelike uitnodiging. So hierdie plan werk julle vir almal van ons wat dit aanpak, is dit 'n absolute nuwe wêreld wat oopmaak en ons leer nuwe vaardighede aan wat ons in staat stel om dollars te verdien aanlyn. Nou my uitnodiging vanaand, veg vir vooruitgang vir jou familie. Weet julle wat? Ek het 3 uur die oggend, en ek vertel altyd hierdie storie oor en oor. Ek het 3 uur die oggend by die kombuistafel gebid en vir Vader gesê, ek moet iets doen. Ek kan nie staan en kyk hoe my familie die hele tyd tekorte het nie en ek kan dit nie aanspreek nie. En hierdie was my oplossing. Hier sit ek nou vandag in my tweede jaar en op pad om my familie op 'n ander plek te sit nog steeds finansiëel, want my inkomste bly groei en dis die lekker daarvan. Jy bou iets vir jouself. Dis jou eie besigheid. Jy bou iets vir jou eie familie. So in plaas van om net te kyk, veg vir jou familie en staan op en breek daai siklus. So hiermee wil ek vir jou uitnooi. Boek asseblief 'n Wi-Fi of 'n video call so gou as moontlik met daai persoon wat jou vanaand uitgenooi het, sodat jy jou plan met hulle kan deurgesels. Wat wil jy graag verdien? Hoeveel inkomste wil jy graag genereer? Wat is jou droom vir jou familie? Hoe kan jy daarby uitkom? En die goeie nuus is, die persoon wat jou uitgenooi het, wat jou gaan help om in te skryf as jy wil inskryf, gaan ook jou mentor word. Jy gaan nooit alleen wees nie. Jy gaan hulle kan bel, jy gaan hulle kan WhatsApp, jy gaan vir hulle kan vra as jy vashak en hulle gaan altyd daar wees om jou te help. So dit is soos om 'n business partner te hê, maar jy hoef nie jou profijt met hulle te deel nie, want raai wat, hierdie is nie 'n piramideskema of 'n kommissiesisteem nie. So hulle gaan nie vir jou kommissie vra nie, jy gaan hulle niks betaal nie, hulle gaan daai vir jou gratis doen. Mahala. So jy hou al jou sales vir jouself. Jy vat daai hele 100% profijt vir jouself, maar jy word gratis gehelp. Dis amazing. En elke sale wat jy maak is joune. Jy deel nooit jou inkomste met enige iemand nie. Dit gaan alles na jou familie toe. Maar jou mentor gaan jou gratis help for life. So ek het 2 jaar, wel, dis ek is in my tweede jaar. Ek kan nou nie eers onthou waar trek ek nie. Ek het September 2024 ingeskryf. Die persoon by wie ek daai tyd ingeskryf het, my program gekoop het, is nog steeds vandag my maatjie. Ons gesels nog steeds vandag. En dis hoe spesiaal hierdie is, want Michelle het hierdie wonderlike plan in plek gesit waar ons mekaar ondersteun, hande vat en saam vorentoe beweeg en 'n inkomste genereer in dollar vir ons families. So, dis hy julle, baie dankie vir julle tyd vanaand. Ek is jammer vir my glips daar aan die begin met my recording, maar ons het hom darm gevang danksy Jenny wat vir my gehelp het. Baie baie dankie dat jy kom tyd saam met ons spandeer het en kontak daai bemarker. Môre, vanaand nog, dis nog net 8:05, jy kan nog steeds 'n WhatsApp stuur of môreoggend vroeg kontak hulle en sê, asseblief kan ons daai Wi-Fi call boek. Jy het dalk nog 'n paar vrae. Dalk het jy nog 'n paar bekommernisse. Vra vir jou bemarker om vir jou in die stelsel in te log en vir jou te gaan wys as jy nog vrae het om jou vrae te antwoord. Hulle sal. En dan hoop ek ek sien vir julle binnekort in die online space en ek hoop ek sien hoe julle ook daai dollars begin inbring vir julle families. Dankie julle, dankie vir julle tyd en mag julle 'n wonderlike aand geniet.